Gesonde besigheidsfilosofie impliseer besigheidssukses. First who, then what. Om die regte mense op die bus te kry is 'n konsep wat ontwikkel is deur Jim Collins in die boek Good to Great. Diegene wat suksesvolle besighede bou, sorg dat hulle die regte mense op die bus het en die regte mense in die sleutelsitplekke voordat hulle uitvind waar hulle met die bus moet ry. Hulle dink altyd eers aan wie en dan oor wat. Dit wat ons nou beleef kan lei tot chaos en onsekerheid en jy kan nie voorspel wat om die draai is nie. Die beste strategie is om 'n span te hê waar mense kan aanpas en briljant kan presteer. Maak nie saak wat die volgende uitdaging is nie. Ongelukkig is groot visie sonder energievolle mense nie moontlik nie. Dit is dus baie belangrik om deeglik bewus te wees van die volgende drie aspekte van 'n suksesvolle besigheid. Persoonlike lewensenergie. Ons mense is die afgelope paar jaar deur baie uitdagende tye. Nie net in die werk nie, maar ook op persoonlike vlak. Die moeilike ekonomie, politieke onrus, beerdkrag en nou die COVID-19 virus. Dit plaas baie druk op mense en tap hulle energie. Baie mense bevind hulle in een of ander stadium van uitbranding. Dit veroorsaak dat selfs jou beste mense in jou besigheid nie na wense presteer nie. Miskien ervaar jy as 'n entrepreneur dit ook. Dit is amper asof dinge net te veel raak. Tweedens, energievolle besigheidskultuur. Die teenoorgestelde is 'n uitbrandingskultuur. Dit is die hoofoorsaak waarom jou besigheid die beste mense verloor en waarom eens energievolle personeel nie meer na wense presteer nie. Die kultuur tap eenvoudig hulle energie. Derdens, houding teenoor die werkplek. 'n Uitbrandingsbesigheidskultuur, asook die gebrek aan persoonlike lewensenergie, het 'n wesenlike impak op die houding van mense teenoor die werkplek. Terselfdertyd tap dit die energie van die ander mense en beïnvloed dit die besigheidskultuur negatief. Die een beïnvloed dus die ander en andersom. Om jou te help om te bepaal wat die huidige stand van sake ten opsigte van hierdie drie konsepte in jou besigheid is, het ek drie meetinstrumente ontwikkel. Om persoonlike lewensenergie te meet, gebruik ons die Burnout Temperature Check. Dit is 'n vraelys wat aanlyn binne 2 tot 3 minute voltooi kan word. Die resultate is onmiddellik beskikbaar en elke persoon wat dit doen, kry waardevolle inligting wat kan help om hulle beter toe te rus om hulle eie lewensenergie beter te bestuur. Om die gesondheid van jou besigheidskultuur te meet, gebruik ons die Company Culture Check. Dit word ook aanlyn deur bestuurders gedoen en neem 3 tot 4 minute om te voltooi. Resultate is onmiddellik beskikbaar. Houding teenoor die werkplek word deur die Work Environment Survey gemeet. Spesifieke knelpunte word uitgewys wat vir die besigheidseienaar van onskatbare waarde kan wees. Hierdie vraelyste is op aanvraag beskikbaar. Stuur gerus vir my 'n e-pos vir meer inligting. Sien die e-posadres aan die einde van die gesprek. Neem nou aksie om uit te vind of jou besigheidsfilosofie gesond is. Voorspoed en alles van die heel beste vir jou en jou besigheid.